So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Jesaja 55 vers 11. Daar is 'n goddelike sekerheid in elke woord wat uit die mond van God uitgaan. God het sy woord aan ons gestuur met 'n doel, om sy ware karakter aan ons te openbaar, om ons die weg van verlossing te leer en om ons te beskerm teen die misleidings van hierdie wêreld. Die skepingskrag wat die wêreld tot bestaan geroep het, is in die woord van God. Wanneer dit in die hart ontvang word, herskep dit die siel na die beeld van God en vorm die karakter vir die onsterflikheid. Tyd wat biddend saam met die Heilige Gees aan die woord gewy word, lewer altyd 'n honderdvoudige vrug. Vir die woord om hierdie kragtige werk in ons te verrig, moet dit nie net gelees word nie, maar in die hart bewaar word sodat dit ons daaglikse handel en wandel rig en ons karakter tot volkomeheid in Christus verfyn. Wanneer ons die woord toelaat om deur die krag van die Heilige Gees in ons te woon, word die waarheid die natuurlike taal van ons siel. Deur die vernuwing van ons gemoed word ons verander om die volmaakte wil van God te bewys. So bring die Gees van die vrug van geregtigheid voort en bereik die woord die doel waarvoor God dit gestuur het, om ons gereed te maak vir die ewige lewe saam met hom. Hemelse Vader, ons dank U vir die krag van U woord wat U karakter aan ons openbaar en ons pad verlig. Ons vra dat U woord vandag nie leeg na U sal terugkeer nie, maar dat dit ons harte sal verander en ons sal beskerm teen alle dwaling. Verfyn ons karakters deur die krag van die Heilige Gees en maak ons gereed vir U koninkryk. In die naam van Jesus Christus bid ons. Amen.